Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam waar ons oploop na Paasfees toe. Ons woord vir vandag is vrede. Ons skrif vir vandag is Johannes 14:27 waar Jesus sê ek laat vir julle vrede na. Nie sommer gewone vrede nie, ek gee julle my vrede. En ek dink ons almal het hierdie idilliese prentjie in ons kop, nê, van Jesus wat kruis toe loop en vrede het. Jesus wat sy dood in die oë staar en vrede het. Jesus wat op 'n see is en daar's hierdie massiewe storm. Almal is bang hulle verloor hulle lewe. Jesus het vrede. Daar's hongerte, daar's mense nie kos nie. Jesus het vrede. Hy breek die broodjies. En so kan ek aanhou. Jesus leef met 'n intense vrede. En die geheim kom of die vraag is, waar kom hierdie vrede vandaan? En ek dink Jesus se geheim is iets van hy hoor by die Vader. Ek's lief vir jou. Als gaan okay wees, ek is by jou. Maak nie saak waar jy gaan nie, storm, dood, kruis, hongerte, alles. Ek, jou Vader, is lief vir jou en ek is by jou. So, die bron van vrede kom in watter stemme hoor jy? En kom ek jy wees eerlik, ons hoor baie stemme, nê? Ons hoor die wêreld, ons hoor die koerant, ons hoor die media, ons hoor vriende, ons hoor man, vrou, ex-man, ex-vrou, ons hoor aanval, ons hoor ons kinders, ons hoor beledigings, nie goed genoeg nie. En al hierdie stemme wat doen het, dit steel my vrede. Maar God se stem gee vir my vrede. En hier is die uitdaging. Wat van elke keer as iets jou vrede steel, vra jy, Vader, wat sê jy? En ek doen het, in my lewe. En dan hoor ek, hy sê, ek's lief vir jou. Jy gaan okay wees. Here, hierdie goed werk nie. Nee, ek weet het werk nie, maar weet jy wat? Ek's lief vir jou, jy gaan okay wees. Here, hier is siekte, die dokter sê dit, prokureur sê dit, ons kry hierdie brief. Nee, ek weet, maar ek's lief vir jou. En ek's by jou. Jy gaan okay wees. So, hier is die oefening. Na watter stem gaan jy luister? God se stem of die wêreld se stem? God se stem bring vrede. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, leer ons hierdie oefening om elke keer wanneer ek slegte nuus kry, wanneer die storms om my woed, wanneer daar dood is en siekte is en moord is, dat ek net stil word en sê, na watter stem luister ek? Vader, wat sê u? En Here, elke keer as ek vra wat u sê, hoor ek dieselfde woorde. Ek is lief vir jou. Niks kan jou skei van my liefde nie. Ek is jou Vader. Ek het jou gekies. Jy's in Christus. Jy's meer as 'n oorwinnaar. Jy sal nooit alleen wees nie. Jy kan deur enigiets gaan. Ek is by jou. En bid ek vandag dat mense dit sal hoor. U is by ons. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.